Goeiedag Graad 7's. Welkom by Lewensoriëntering Les 2. Vandag se onderwerp skoon spel in sport. Die gees van die spel. Almal sê altyd jy moet spangees hê. Hier is 'n bietjie meer oor hoe om goeie spangees te hê. Omdat ons sport meeste van die tyd doen om te ontspan, wil ons dit toch graag geniet. Om seker te maak dat ons daar nie bakleierei nie, is daar reëls wat die spelers moet volg. Wanneer daar 'n groot wedstryd gespeel word, is daar 'n skeidsregter wat seker maak dat die spel volgens die reëls verloop. Maar sport is daarom nie net reëls nie. Ons moet dit geniet en onthou om respek vir mekaar te betoon. Om goeie sportsmanskap te hê, het mens waardes, vertroue en respek nodig. Dit is soms vir jou belangrik dat jou span, jou skool of selfs jou land 'n wedstryd wen. Maar vir sommige mense is hoe mens die spel speel belangriker as om te wen. John T. Rhodes was een van Suid-Afrika se eerlikste kriketspelers. Hy het, al het die skeidsregter nie gesien dat die bal wat hy gevang het gewip het nie, steeds gesê wat werklik gebeur het. Sy oortuigings was, die Here hou nie van 'n kullery nie. Nog iets wat uiters belangrik is wanneer dit by sport kom is, om altyd te onthou, veiligheid eerste. Veiligheidsreëls vir invalspeletjies en enige ander speletjies. Verwyder enige gevaarlike voorwerpe. Volg die instruksies van jou onderwyser. Moet nie oefen as jy koorsig is nie. Maak seker jy dra gemaklike klere en daar is niks waaraan iemand kan vashak of jou seermaak nie. Geniet die speletjie en as enig iemand kwaad raak, herhinder hulle dat dit net 'n speletjie is. Nadat ons meer geleer het van skoon spel en sport, goeie sportsmanskap en wat die veiligheidsreëls is, het ons huiswerk om te doen. Vir hierdie les gaan jy aktiwiteit 4 op bladsy 45 doen. By vraag 3 kan jy jou ouers vra of hulle dink jou antwoorde is reg. Lees ook asseblief vir my albei pers blokkies, want dit gee jou net bietjie meer inligting oor die agtergrond van hierdie les.